Baie dankie aan Wanda Strydom en Koenraad Raal. Daar het jy dit. So maak die vere die voël. Van dese week se Afrikaanse storie wat saak maak, het sy oorsprong in Soweto gehad. Die gewildheid van die Afrikaans in Soweto projek het spoedig tot uitbreiding en 'n nuwe naam gelei. Susie Matlhola, die ATKV se projekorganiseerder taal, kuier in die ateljee om ons meer oor Afrikaans vir almal te vertel. Susie, baie welkom by ons in die ateljee. Baie dankie. Hoe die projek ontstaan, hoe dit gebeur? Afrikaans vir almal was eers Afrikaans in Soweto bekend gestaan, hoofsaaklik in Soweto, maar nou dit het uitgebrei na buite Soweto, Fleurhof wat in Florida is en Bertrams en Ellis Park. Dis opwindend. Wat gebeur, is daar interaktiewe sessies, kan mense gaan vir lesse, gespreksessies? Hoe werk die projek prakties? Kinders begin laerskool in Soweto. As hulle hoërskool toe gaan, dan gaan hulle buite Soweto waar hulle Afrikaans as eerste addisionale taal bied. En is daar 'n goeie opkoms? Is die kinders entoesiasties oor die klasse? Hulle is. Dis waar ons as 'n projek inkom, want hulle dan kom hulle om help, om ons hulle te help om hulle Afrikaans te verbeter. En geniet hulle die Afrikaans? Hulle geniet dit, want die manier hoe ons die projek, die hele klas doen, is nie soos by die skool nie. Oh, hoe verskil dit van 'n skoolklas, Susie? Kyk, ons doen allerlei goede, nie net lees. Ek sê altyd vir hulle, vandag is nie net ga ga ga, want Afrikaans meer woord is net ga ga ga. Vandag ons gaan sing, bietjie sing en dans, so dis hoe hulle die klas geniet. Dis fantasties. Ons is so bly dat die ATKV ook op hierdie vlak, jy weet, betrokke is en Afrikaans net vir almal meer toeganklik maak. En baie dankie vir jou persoonlike aandeel, Susie. Waardeer dit. Dankie. En dankie vir die kuier. Daar het jy dit, so gedei Afrikaans oor grense heen. En net hierna is ons weer terug met nog stories wat saak maak. Positief, want dit is stories wat saak maak.